Tim Du Plessis, die hoof van actualiteit bij Kijknet, is hier en ons praat oor vandagse koerante. Welkom Tim. Baie dankie, goeiemôre Elma. Waar begin ons? Ons begin maar by die Media 24 dagblaaie. Hulle het al drie, Beeldburger en Volksblad, het al drie dieselfde bladsy een storie. Wat hulle gedoen het is, hulle het 'n onderhoud gekry met een van die beskuldigdes in die Nkandla tug verhoor. Ons weet nou, daar is ons Sondag sit die pres vir ons gesê, ek dink daar is 'n stuk of 13 amptenare en hulle gaan dissiplinêr verhoor word as gevolg van 'n Nkandla. Dis glo hulle wat die hoenderhokke gebou het en die firepool en al die ander diergoed gaan so wat meneer Zuma glad nie wou gehad het nie, wat die rekening so opgejaag word. Hulle gaan nou aangekla word daaroor. Ek dink te seker hulle suster koerant witness in Pietermaritzburg het met die ambtenaar meneer Jan Rindel gepraat. En dit is ongelooflik, hierdie ou sê, jy weet, hoekom moet ek, hy sê wat ons allemaal weet, wat ons allemaal vermoed wat aan die gang is, hy sê, hoekom moet ek die sondebok gemaak word, hoekom moet ek 'n lam ter slachting wees, vir goed, ek het net opdragte uitgevoer. Wat is sy posisie? Hy is 'n projekbestuurder, jy weet, maar so, en hy sê, maar ek weet, jy kan net sien hierdie ou, jy weet, as jy so, kyk net na sy foto, man. Kyk nie, hy kan my sien, dit is, hy lyk soos 'n staatsambtenaar met groot respect, dit is een baie goeie ou daai, dit kun jy sien. Sê, my hele toekoms is op die spel. Rindelse vrou Susanna werk vir die polisie. Ons is albei in diens van die staat en trots daarop. Ons woon in die Bluf en Durban en dis gewone middelklas mense. Sien die mense wat daai soort van goed sal doen wat hulle van beskuldig word hierson. Maar hier, die ander interessante ontwikkeling is, die koerante het nou Media 24, het 'n aansoek ingedien by die Hooggeregshof, in Durban, dat die tug verhoor oopgestel word. So die media gaan nou teenwoordig wees. En nou gaan hulle kan sien wat gebeur, jy weet. Ek meen, geregtigheid moet gesien word om te geskiet. So dis 'n belangrike story. Ander lekker storiekie op die voorblad van, hy is voorblad van die burger ook, en die voorblad van Beeld, en dit is die Weermag, wat die projek van 1,6 miljoen geloods het, wat nou al 5 jaar aan die gang is, om 'n hofskoene vir die vrouwelike soldate te ontwerp. Nou vir die van die mense wat nie weet wat hofskoene is nie, in Weermagtaal is het step-out. So dis nie skoene waarmee jy op die slagveld gaan beklei nie. Nee. Dis wanneer jy in die kantoor draag. Ja, in die kantoor of wanneer jy uitgaan in jou mooie uniform. So dis nie stewels nie, dis step-outs, hofskoene vir vrouwens. Die geweldig, jy weet, dit klink net so absurd, en sê spesifiek vir Suid-Afrikaanse voete, want die Suid-Afrikaanse voete is blykbaar anders daar as ander mense. Maar waar koop ander Suid-Afrikaanse vroue dan skoene? Maar waar het hulle al die jare die Weermagse skoene gekoop? Waar die step-out skoene vir die vroulike soldate, waar het hulle die goed van tevore gekoop? Maar nou sien ek David Meyneer van die DA sê, ek weet nie wat die vroue skoene kry met so 1,6 miljoen nie, maar ten daai prys verwag ek 'n paar Jimmy Choo's. Ek wou sê, dit moet daarom een of ander ontwerpers etiket dra, of hulle moet die technologie verkoop as hulle dan nou so... Want net hierop, die Volksblad het 'n oulike story gedoen, so die Reinach, die seun, wat is sy naam? Kobus. Kobus, wat nou gekies is vir die springbokke. Lyk merkwaardig baie, soos wat sy pa gelyk het. Daar is hy nou saam met die rugbybaas, wat is die man, val sy naam in, of oomlik? En Reagan Hoskins. Reagan Hoskins, en dan onder wat Doc Kruiven vir sy pa sy ding gees, een mooie historiese foto. Maar soos ek sê, is ook die Volksblad se voorblad. Die Times, so voorblad is vir my een baie interessante story. Dis by die Black Management Forum, jy weet, dis die ouwens wat so hard drijf oor BEE en rechtstellende aksie en so aan. En daar so daar nou een nieuwe geluid opgeklink. Hierdie ouwens sê nou, hulle sê, hulle moet vergeet dat die staat hulle gaan help om besighede te transformeer. Dr. Tandi Ndlovu, CEO of Mutayo Construction, said the time had come for black entrepreneurs to establish their own sustainable firms. So hy sê, moet nie, jy weet, vergeet daarvan, laat die staatse wette en regulaties vir jou gaan bemagtig om die ding, gaan doen jou eie ding. Ek kan nie sien dat ek eintlik daarvan kan verskil nie. Dit is maar hoe dit werk in besigheid, het nog altyd so gewerk en sal altyd so werk. Is hierdie een teken dat hulle vertroue verloor in die regeringse kapasiteit om werklik verandering teweeg te bring, of is hierdie een bewustheid van dit is hoe die vrye markt werk? Wel, ek dink dis dit, jy weet, ek meen hulle het, die staat, hulle sê self hier so, jy weet, the state's apparent inability to enforce law, the laws it has champion. Die staatse kapasiteit verswak, jy weet, op alle vlakke, en hulle kan selfs hierdie wette, wat in een sekere sin een hindernis is vir Suid-Afrika in sy streef aan die ekonomiese groei, kan selfs nie die wette oordentlik toepas. Maar die reël van besigheid
vir altyd en altyd was nog gewees, entrepreneurs begin hulle goed, hulle word gehelp, die staat moet 'n bemagtigende omgewing skep, dit vir hulle moontlik maak, en dan moet hulle besighede aan die gang kry, die goed laat groei, en mense in diens neem, en dis hoe jy die ekonomie vorentoe vat. Vraag en aanbod. Ja, en hulle begin hierdie goed nou besef, jy weet, ek meen so, dis, dit klink, want dit is nou geweldig weer uitgevaar, en Jimmy Manny was ook daar gewees, en weer uitgevaar teen besigheid, en jy weet, en al die soort van goed, maar uiteindelik praat hierdie meneer Ndlovu praat absoluut die waarheid, wat hy sê, jy moet jou eie besigheid op die been bring. Ja, dit is baie progressieve en redelike pragmatiese geleide om te begin. Wel, absoluut, maar ek meen, dit word in woede gesê, jy weet, maar minstens is dit 'n werklikheidsbesef wat deurdring. Dan, Business Day se hoofberig, SA Express en SA fail as going concerns. Dit beteken, as jy kyk na hulle balansstate, as jy kyk na hulle boeke, dan is hulle nie meer gangbare besighede nie. Hulle behoort eintlik nie te bestaan nie. As mens verder aflees in hierdie storie, sê die DA se spokesperson, with 9 turnaround strategies in 13 years, 9 keer in 13 jaar, hoeveel keer moet mens nou nog 'n vangnet uitstuur om hierdie... Hoeveel keer soort van moet mens na dieselfde fliek kyk om iets anders raak te sien? Jy weet, want die boeke sê vir jou wat hier aan die gang is werk nie. Ja. En nou ja, so dis nou nogal, ek meen, en elke keer moet die, kom daar staan SAL, maar met die bakhand by die regering, hy dok op, en wie betaal daarvoor, ek en jy? Die groot vraag is, as jy nou iewers moet uithelp, en het kom tussen, in 'n keuse tussen Eskom en SAA, dan gaan jy moes natuurlik Eskom kies. Wel, maar moes nou kyk, jy weet, maar ek kan nie verstaan, wat is dit nie, is dit 'n valse sin van trots wat het is, hoekom moet een land een nationale lugdienst hê? Hoekom kan dit nie gecommercialiseer word nie? Want een lugdienst soos Comair, jy weet, opereer onder dieselfde omstandighede as SAL, en oorleving maak elke jaar wins. Daar is nie te min geleide gewees in die tyd, toe Wantaam, die lugredery, hulle deure gesluit het, dat die rede hoekom hulle nie een oorleving kon maak nie, was omdat Mango te danke aan hulle verhouding met SAA, die prys is so afgetakel het, dat dit nie meer een winstgevende bedrijf in Suid-Afrika was. Jy weet, maar ek meen, dan die ding is, dan, ja, hulle so, die punt is eintlik, one time is meegeding het met die belastingbetalers, jy weet, so op 'n onregstreekse manier. Dan 'n interessante storiekie op Business Day se voorblad, die Legal Resources Center in die Ooskaap het die onderwysdepartement hof toegevat oor 28 miljoen rand se onbetaalde onderwysers salarisse. Hulle die gewen in die hof, die Balier het toe 'n bevel is uitgereik en die Balier het op die batesbeslag gelê en hulle het 7 weelderige motors van die minister van onderwys van Angie Motshekga en senior amptenare het hulle op beslag gelê. Net so. Nou goed, daai klompie karre gaan nou regtig waar nou nie 28 miljoen rand se salarisse betaal nie, maar dis minstens 'n gebaar, dis iets om te sê, word wakker, doen iets. Nou ja, miskien sal dit hulle beweeg, want ek kan nie, niks anders ter kon hulle kry om die salarisse te betaal nie. En dan wonder ons hoekom ons slagsyfers so swak is. Dis reg, want die onderwysers is ongemotiveerd. 28 miljoen rand se... Maar daar gaan hulle dit, daar gaan hulle sê, don't touch me on my BMW, weet, en dan gaan hulle die goed laat doen. Ons hoop nou, maar moet check, gaat al lees geleer. Ek kan nie gauw die ander groot, ander belangrike story van die dag, hy sê, niet die staar, dis die staarse hoofrug, dis die Nkandla komitee wat gesê het, meneer Zuma hoef niks terug te betaal nie. Ach nee, ek is nou beskies, ek vir die verkeerde koerant. Dus die Nkandla komitee, geen verrassing daar nie, want daar is net ANC-lede in die komitee. Die ander het uitgestap. Dat sê meneer Zuma, hy het niks om te verduidelik nie, hy het niks om terug te betaal nie. Ek dink, die soort van landgoed wat jy daar sien, daar is net een landgoed wat al meer in die wereld gewys het, en dis die South Fork Ranch destijds in Dallas. Want ek meen, amma, as jy daar, dis am so, amper dis na al die ikoniese foto. Jy weet, in Julius Malema het ons verwys na Nkandla as a museum for corruption. So, elke keer as ek hy foto sien, dan denk ek daar, maar dis maar wat hulle daar sê. Daar, soos ek sê, geen verrassing daar. Sake, dis ook in die ander koerante, Sake 24 se voorblad, die Sake koerante is minister Trevor Manuel, wat by die Rothschild groep gaan aansluit. En hy gaan in Johannesburg gebaseer wees. Dis 'n internationale finansiële adviseurs, hulle is baie groot rolspelers in die internationale ekonomie, en ek en jy ken hulle as die mense, die naam wat betrokken is by Rupert en Rothschild, hy baie lekker rooi wijn. Hier is een interessante brokje in die kant wat sê, Rothschild was die raadgever in Woolworths se verkryging van David Jones in Australië en die enigste onafhankelijke raadgever in die Alibaba groep se notering op die New Yorkse aandelebeurs. So, en hulle is ook, hulle mense hier in Suid-Afrika saam met wie Trevor Manuel nou gaan werk, het nou verbintenisse met die Rupert familie.
die gawe ding hiervan is, soos ons het van meneer Emmanuel, is nie oorsee nie, hy gaan sit nie in New York of in Genève of waar kan nie, hy is sy talente bly vir Suid-Afrika beskikbaar. Ek wil net vinnig, hoeveel tyd het ons? Ons kan nog gesels, wat waai. Hierso is een rechter wat baie kwaad is oor mans wat nie onderhoud geld betaal nie. Wat is die story? Ek dink hy is op papgeld. Papgeld, noem hulle dit. Plan voor papgeld Dodgers. Dan sê sy die interessante ding is, jy weet, dis die rechter wat nou uitgevaren dat die een new army of papgeld cops will be unleashed. Nou wonder ek net, jy weet, die ouwens betaal nie die onderhoud as hulle op vrye voete is nie. Hoe gaan hulle die onderhoud betaal terwyl hulle nie tronk is? Ek dink hulle moet slimmer wees. Dit is een groter probleem hierdie. Ja, dis reg, hulle moet slimmer wees met daai ding. Hier is nog een story wat sit. Ons het nie meer tyd oor, jy kan hier dit vinnig maak, is te korte. Nee, los het, dis het reg so. Gaan ons om hier so op draai. Baie dankie. Dis een trente interessante verskeidenheid stories wat vandag die opskrifte gehaal het. Dit was dan Tim du Plessis wat oor vandagse koerante gesels het.